Vriende, ek wil u vanmôre groet met die baie besondere woorde van Halleluja lied 247. En u sal agterkom, soos ek hierdie oordenkings hou, dat ek baie lief is vir die Halleluja liedere, psalms, gesange, liedere met substansie, liedere waarna ons kan kyk, liedere waarna ons kan luister. Ek sê nie dat hierdie liedere geïnspireer is soos die Bybel nie, verseker nie. Daar's een boek wat geïnspireer is en dit is God se ewige woord, maar hierdie psalms, gesange en Halleluja liedere is baie besonder in die sin dat ons ook daaruit sekere waarhede leer. Van hulle is beter as ander, en van hulle kan ons na toe gaan en werklik Bybelse waarhede daaruit put, en anders sal ek liefs een kant skui, want ek wil vir u sê, baie keer gaan mense ook heeltemal in 'n verkeerde rigting wanneer hulle liedere skryf. Maar dit daar gelaat. Die lied waarmee ek u wil groet vanmôre is die pragtige Halleluja lied 247, en dit sluit so mooi aan by ons reeks wat handel oor Jesus Christus se ware identiteit. Nou daar staan: Ere sy God, U die bron van ons lewe. Ere Immanuel, God met ons hier. Ere die Gees, U ons spoorslag tot strewe. U sal ons feeslied drie enige vier. En dan die koorgedeelte wat sê: Ere sy God, laat oor die veld en rande, laat deur die jare die juigtoon weerklink. Maak ons o koning, U troue gesante, trou tot die dood, waar die krone reeds blink. Heiland, aan U bring ons dankbare hulde. Dank vir die boeie en bande geslaak. U het betaal vir ons tallose skulde. Help ons, o Jesus, U koning te maak. Dis 'n pragtige lied. Dis 'n baie besondere gedagte wat deurgegee word hier, en dit sluit so mooi aan by ons reeksie wat ons tans hanteer oor hierdie identiteit van Christus. Soos u weet, is 'n uitvloeisel van ons reeks wat ons al voor Kersfees gebring het. Jesaja 9 vers 5, ek gaan my nie self weer herhaal nie. Vriende, ons is tans besig uit Kolossense 1, wat maar net aansluit by Jesaja 9 oor die identiteit van Christus. Nou ons het al reeds gekyk na Jesus se verhouding tot God, Jesus se verhouding tot die heelal, Jesus se verhouding tot die onsigbare wêreld, en ons is tans besig om te kyk na Jesus se verhouding tot die kerk. Ek het gister vir u gesê, Jesus is hoof van sy kerk. Ek het vir u gesê, daar's baie metafore wat die Bybel gebruik om die kerk van Jesus mee te beskryf. Die kosbaarste een seker is dat die kerk liggaam is van Christus en hy is die hoof van hierdie liggaam. Ek gaan nie veel meer daaroor sê nie. Jy is welkom om self die boodskap te gaan luister. Vanmôre wil ek 'n bietjie stil staan by die gedagte dat Jesus is die lewensbron van sy kerk. En kom ons gaan terug na Kolossense 1. U sal onthou, ons hanteer op die oomblik Kolossense 1 vers 15 tot 18. Ons het nou al die vers 15, 16 en 17 hanteer, en gister bietjie begin stil staan by vers 18. Nou vers 18 sê: en hy, dit is Christus, is die hoof van die liggaam, naamlik die gemeente, hy wat die begin is. Hierdie woordjie begin, vriende, in die Griekse taal het 'n tweevoudige betekenis, naamlik dat die kerk nie net deur Jesus self in die lewe geroep is nie, maar ook dat hy aan sy kerk konstante lewe gee. En dis wat mense nie mooi verstaan nie. Mense dink as jy weergebore is dit 'n afgehandelde saak in die verlede, en dit het eintlik nie 'n vele uitwerking in die hede en in die toekoms nie. En dis waar mense verkeerd is. Baie mense wat 'n oorgawe aan die Here gemaak het, wat belydenis van geloof afgelê het, sal eendag God se ewige oordeel en poel van vuur tegemoet gaan. Waarom? Want hulle besef nie dat hy wat die hoof is van sy kerk, gee nie net geestelike lewe eenmalig in die sin dat dit afgehandel is en dan is daar geen uitwerking in die toekoms nie, maar die geestelike lewe wat hy eenmalig gee, het 'n konstante uitwerking in die toekoms. Met ander woorde, hy hou hierdie geestelike lewe in stand. Daarom sê die Bybel vir ons baie duidelik dat die kerk is nie 'n gebou nie. Baie keer sê mense, ons gaan kerk toe. En dis 'n mooi terme en ons gebruik dit graag, maar ons moet eerder sê die kerk gaan na 'n gebou toe, want die kerk is die weergeborenes. In Grieks staan hulle bekend as die ekklesia, die uitverkorenes, die weergeborenes uit elke nasie, taal, volk en stam. So as ons sê Jesus is die lewensbron van sy kerk, dan sê ons die Here red ons nie net nie. Hy gee ons nie net geestelike lewe, dan kan ons aangaan soos ons wil en dit lyk of ons nooit Christus ontmoet het nie. Nee. As hy ons lewe kom gee, dan hou hy hierdie geestelike lewe in stand. Daar sal 'n gedurende uitvloeisel van hierdie lewe wees van Christus wat nou in ons lewe.
Daarom sê die Bybel in Efesiërs 1 vers 3, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemel in Christus, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem, deur Jesus Christus na die welbehae van sy wil, en tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. Wat wil die Here vir ons sê, vriende? Die kerk is nie die produk van mensehande nie. Dit was nie mense wat die inisiatief geneem het om die kerk daar te stel nie. Dit is nie die goeie idee van intellektuele mense nie. Dit is nie die produk van jare se navorsing en studies oor die lewensvatbaarheid daarvan nie. Nee, die kerk is deur God in die lewe geroep, deur sy seun se soendood daar gestel en sal daar wees tot aan die einde van tye. Mense sê, jong, ons is verskriklik bekommerd want die kerk van Jesus loop leeg. Luister, vriende, hou jy op bekommerd wees oor iets wat God nie oor bekommerd is nie. Hy sal elkeen red, uit elke nasie, taal, volk en stam, wat hy bedoel het. U het my reg gehoor. Die Bybel sê vir ons, hy het ons in homself uitverkies, om dan ook ons vir homself aan te neem as sy kinders. En daarom sê daar die pragtige lied, dat God hou self sy kerk in stand, al blaak die hel met woede. Die probleem van ons tyd is, ons wil klomp bekeerlinge maak. Ons wil statistieke byhou. Hier het soveel mense tot bekering gekom en hier het soveel mense tot bekering gekom en ons is so bly die kerk groei en soms groei die kerk in getalle, maar vriende, die kerk het geen impak in die wêreld nie, omdat siele nie by die kruis uitgekom het nie. Wat ek vanmôre vir u wil sê, die kerk is nie 'n produk van mensehande nie. As God lewe gee in die hart van 'n sondaar deur die Heilige Gees wat mense aan Jesus voorstel, die redder, die verlosser, dan sal hy daai lewe wat hy begin het in stand hou. Dit sal nie mense wees wat elke nou en dan, vriende, dan die Here dien en dan is hulle weg van die Here en dan bely hulle behoort aan hom, maar hulle het geen geestelike lewe nie. Vriende, hoor dit staan daar in Filippense 1 vers 6. Omdat ek juis hierop vertrou dat hy, dit is Christus wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. U sien, Jesus self is die lewensbron van sy kerk, die een wat die kerk in die lewe geroep het, en wat ook aan die kerk konstante lewe gee, en sal bly gee, tot by sy verskyning. Wanneer ons bely ons behoort aan die Here, en daar is geen geestelike lewe nie, dan moet ons eerlik vir onsself sê, miskien het ons nog nooit by die lewensbron van die kerk uitgekom, naamlik Christus nie. Want as hy 'n goeie werk in jou begin het, dan sal hy dit volëindig. Dit is verseker so dat Christus nie halwe werk doen nie. Dit is verseker so dat as Christus 'n werk begin het, hy daardie sondaar al hoe meer transformeer na die beeld en gelykenis van homself. En dit doen hy deur die Gees wat vanuit die woord vir ons leer wie ons is, wie hy is en hoe ons hom moet dien. Daarom staan daar in Openbaring 5 vers 9 tot 10, toe sing hulle 'n nuwe lied en sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U is geslag en het ons vir God met U bloed gekoop, uit elke stam en taal en volk en nasie, het ons konings en priesters vir ons 'n God gemaak, en ons sal as konings op die aarde heers. Johannes kyk vooruit na die kerk van die Here Jesus in die hemel, en hy sê dat hierdie mense wat op aarde tot bekering gekom het, God het hulle geestelik in stand gehou, en hy sien hulle alreeds as voor die troon van God, waar hulle God aanbid, omdat hy hulle gekoop het deur die bloed van die lam. Daarom wil ek vir u vanmôre bemoedig met die feit, dat Christus is nie net die hoof van sy kerk nie, maar hy is ook die een wat ons lewe gee en hierdie lewe in stand sal hou. Miskien is jy vanmôre so 'n bietjie moedeloos, miskien het jy geval in sonde, miskien is daar 'n bekommernis in jou hart. Hoe kan 'n sondaar soos ek aan die Here behoort? Dan wil ek vanmôre vir jou sê, vriende, die feit dat jy vanmôre bekommerd is alreeds 'n baie goeie aanduiding dat die Here 'n werk in jou begin het. Want sondaars is nie bekommerd oor hulle geestelike staat nie. Inteendeel, hulle probeer hulle self heeltyd verdedig en hulle self heeltyd regverdig. Mense wat by die Here uitgekom het, dink heeltyd, maar hoe kan 'n sondaar soos ek ooit voor 'n heilige God gaan staan om rekenskap te gee?
dan wil ek vir jou sê, vriende, word bemoedig in die feit, dat as jy weergebore is, as die bloed jou gereinig het van jou sonde, dan sal die Here hierdie lewe in stand hou. Al stoei ek en jy somtyds met sonde, al is daar somtyds in ons lewens ongehoorsaamheid, al is daar somtyds in ons lewe daar wat ons stoei met onsself. Onthou die goeie werk wat hy begin het, sal hy volëindig. Daarom, hy is nie die een wat die kerk in die lewe geroep het nie, hy is nie die een wat jou gered het nie, maar hy is ook die een wat konstante lewe gee, sodat jy kan volhard, en soos die apostel Paulus kan sê, aan die einde van jou lewe, ek het die goeie stryd gestry, ek het die oorwinning behaal, ek het die geloof behou. Daar is geen volmaakte kind van God nie. Daar is weergebore mense, wat deur hulle lewe wys, dat hulle geestelike lewe ontvang het, en hulle volhard vir jare, omdat die Here hierdie lewe in stand hou. Aanbid hom daarvoor, loof hom, prys hom, want u sien, hy is die hoof van die liggaam, naamlik die gemeente, hy wat die begin is van alles. Mag die Here ons ryklik seën. Groete en mooi dag verder, tada.